Welkom in die Marula Media nuuskantoor. Ek is Tanya Heinz. Die ontmoeting tussen president Cyril Ramaphosa en sy Amerikaanse eweknie Donald Trump is agter die rug, maar die rimpeluitwerking daarvan gaan waarskynlik nog lank gevoel word. Wat het gebeur? Hoe het dit hierdie punt bereik en waarheen nou vir Suid-Afrikaners na die dramatiese vergadering op die wêreldverhoog? Die voortdurende gesukkel met die aanlyn portaal van die vergoedingsfonds, wat onder meer werknemers moet vergoed as hulle beseer of siek word in die uitvoering van hul pligte, maak dit bykans onmoontlik om betyds aan vereistes te voldoen. Uit desperaatheid probeer mense deesdae eerder naweke en nou selfs ook in die middernagtelike ure om die aanlyn stelsel te gebruik, met die hoop dat dit dan stiller gaan wees. En hoewel die fonds sê hy het groot opdaterings gedoen om die groot hoeveelheid gebruikers beter te hanteer, sê diegene in die bedryf dit werk steeds nie behoorlik nie, met verrykende gevolge indien maatskappye nie aan die staat se vereistes voldoen nie. Jana Smit doen verslag. Hulle was al saam op die skerm te sien in trefferreekse soos die Boekklub, maar nou skuif Armand Aucamp en Christia Visser vir die eerste keer saam agter die mikrofoon in vir 'n nuwe en vir Armand se geval eerste enkelsnit. Die duo het in die Marula Media Ateljee kom kuier en om meer oor 'n lied genaamd Sal Jy Optel kom gesels. Riana Nel skroom nie om oor haar geloof te praat nie, vind inspirasie by haar vier seuns en dwing nie haarself om musiek te skryf wat nie haar hart weerspieël nie. In die jongste episode van Marula Media se potsendingsreeks oor die vermaakbedryf Dis Wie Ek Is, gesels Mizaan van Wyk met haar oor die dinge wat haar besonder na aan die hart lê. En 'n operasie op 'n renoster sit nie in enige span se broek nie, maar Houdini die wit renoster het sommer weer 'n huppel in sy trippel na 'n ingewikkelde operasie om 'n versperring in sy neus te verwyder. 'n Hele span kundiges het gehelp om die 4-jarige renosterbil, wat vroeër deur stroopers gewond is, sommer weer vinnig perdvis te kry. En Houdini is reg om sy plaas in Limpopo opnuut top horings te neem. Lees hierdie en al die ander berigte op marulamedia.co.za. Lekker naweek!